Goeiemorgen gemeente en welkom bij vandaagse online eredienst. Mijn naam is Dana Kutsie. Ek het saam met Dewald studeer en ek het op een kol niet te ver van André afgewoon nie in die Kalahari. Ek was predikant op Brei en André op Katu. Ek dink dit is so 400 kilo's van elkaar af, maar in die Kalahari het ons het soms in die dag gery. Goeiemiddag het ek geëet en het ek gegaan huis toe. Nie dat ek dit gedoen het nie, maar André het my wel een dag een lift gegeven toen mijn motorfiets gebreek het en ek is om innig dankbaar daarvoor. Dit was nie vir my een goeie dag, my motorfiets lê my na in die hart, maar in elk geval kom by vandagse dienst. Palmsondag, ek het my palmboom hier so, hy pas nie, jylle en pas nie, nie prentjie nie, maar Palmsondag is een sondag wat op ons kerkkalender is, die sondag net voor Paasfeest, en dien half as een voorbereiding vir wat met Paasfees gaan gebeur. So kom ons sluit net die oë en ons vra dat die Heer ons ook sal voorberei vir die diens. Die Heer, baie dankie dat ons die vermoed om mekaar te kan ontmoet op die internet en oor media en ook in ons Bybels. Heer, sal u vandag vir ons jyself openbaar deur die woord en vir ons iets leer wat ons kan gebruik in ons lewe vorentoe en om die lewe van ander mense beter te maak. Amen. Ja, soos ek sê, Palmsondag is deel van ons kerkkalender, maar ons kan ook sê, dit was ook deel van die ou kerk se kalender. Nie dat hulle noodwendig Palmsondag daarop gehad het nie, maar hulle het wel Paasfees op hulle kalender gehad. So die Jode in Jesus' tyd het in die tyd wat Jesus gekruisig was, en het allemaal opgetrek na Jerusalem toe, om Paasfees te herdenk. En Paasfees is eindelijk die feest waar hulle herdenk dat hulle oorgeslaan is met die nacht, die laatste nacht van die 10 pla, waar die eerste geborenes allemaal met dood getref is. So, die Jode is in Jerusalem om feest te vier, maar op hierdie dag kom Jesus daar aan en hy ry op 'n donkie en ewe skielik word daar een celebration gehou, omdat die koning aankom. Nou, Jesus was nie die koning nie, Jesus was eintlik maar gewone mense in die tyd, wat rondgereis het, onderrig het, bietjie gepreek het, so, hy was nie die koning of die verlosser nie, maar op daardie dag word hy ontvang as koning. En ons sien die verhaal in Johannes 12, en julle kan saam my lees daar, Johannes 12 vers 12, die opskrif daar, die intog van Jesus in Jerusalem, en kyk spesifiek hier vir die woorde koning. Die volgende dag het die groot menigte mense wat na die feest toe gekom het, gehoor dat Jesus na Jerusalem toe kom. Hulle het palmtakke gevat en om tegemoet gegaan en uitgeroep, prys hom, loof hom, wat in die naam van die Here kom. En die koning van Israel. Jesus het toe op 'n donkie geklim, wat hy daar gekry het, soos daar geskrywe staan, moet nie bang wees nie, Sion, kyk, jou koning kom en hy ry op 'n donkie. So in hierdie stuk sien ons baie die woord koning. Ek dink julle ou vertaling sal julle sien die woord Hosanna staan daar so. Maar hierdie woord koning is dieselfde woord wat in Psalm 118 vers 26 gebruik word. In die Bybel is daar 'n onderskrifie wat dit vir julle aandui en dit is eintlik maar die woord Hosanna, wat beteken heerser en verlosser. Die mense noem vir Jesus heerser en verlosser, omdat hulle 'n klomp wonderwerke beleef het, en van die laaste wonderwerke wat Jesus gedoen het, net voor hy in Jerusalem gekom het, is om vir Lazarus uit die dood op te werk. Ek meen, dit is nou nogal, as jy moet iemand judge op wonderwerke, denk ek, dit is die ultimate, om iemand uit dood op te werk. Nie dat ons vir Jesus nou gaan oordeel nie, maar dit was die hoogtepunt, en die mense wat nog getwyfel het op daardie stadium of Jesus wel die verlosser of die Messias is, twyfel nie meer nie. Hulle voel, hier is hy nou, en hier kom in Jerusalem in, en in daardie tyd as hy iemand wou vereer het, het hy om vereer met 'n palmtak. Deel van die rede hoekom hulle palmtakke gebruik het, was 'n palmboom dra eers vrugte nadat hy 30 jaar oud is. So dit vat lank vir 'n palm om te ontwikkel en eintlik vir ietsie te kan teruggee.
En daarom het hulle ook, wanneer een priester ingehuldig was, die priester vereer met palmtakke of palmblare, om te wijzen dat die priester het nou eindelijk 30 jaar leerskool achter hom gehad, so hy verdien nou om een priester te wees. Net soos een palm dan nou na 30 jaar verdien eindelijk om vruchte te dragen, dan beteken hy eindelijk eers iets. So, daar word palmtakke neergelê. Ek dink niks van die lees vir ons nie. Ons het al die verhaal van Palmsondag gehoor, ek seker jy het al een preek gehoor oor Jesus wat nederig is en op een donkie rij, nie op een paard en of een strijdwaal met mooie paarden nie. Maar dit is nie waar ek wil praat vandag. Ek wil praat oor hierdie vereering op Palmsondag en dan net 6-7 dae later gaan hierdie selfde mense wat geskree het Hosanna of koning, ons verlosser, skree hulle kruisig om, kruisig om. En dit ontstel my. En dit voel vir my, dit is hoe ons wereld ook vandag is. Ons het mooi weers vriende, ons het sociale media wat dinge vreeslik opblaas, en dan denk jy, dit gaan baie goed op een stadium, en dan die volgende week is die ding nie meer daar nie. Ons het ook mense wat jou sal afkraak, en mense wat geleentheid sal vat om iemand sleg te sê. Hierdie WhatsApp groepies in Fairy Glen, ek dink ons wat hier sit is allemaal op hom. Hoekom sal ons so een lang string kommentaar en goed hee as al fout gaan of as een probleem het met iemand, maar wanneer dit goed gaan, dan is dit net so kort oomblik. Hoekom het ons hierdie op en af in ons leven? En hoekom sê die mense, Jesus is koning en die volgende week kruisig om? Nou, ek dink die rede of die antwoord daarvoor is makkelijk, want toe Jesus in Jerusalem ingekom het, was hy half op een traject en op een hoogtepunt onder die mense, en daar was nog die probleme met die regering. So daarom sê hy is koning. Maar Jesus sien onmiddellik nie, hier kom moeilikheid. En hy sê vir hulle in Johannes 12 vers 27, nou is ek diep ontsteld. En wat moet ek sê? Moet ek sê, Vader, red my uit hierdie uur. Maar juist hiervoor het ek gekom vir hierdie uur. Vader, verheerlik u naam. Hy praat van hierdie uur, wat eindelijk eers volgende week kom. Want hy probeer vir die mense sê, moenie my nou al verheerlik. Dit waarvoor ek gekom het, gaan nog kom. Kom ons kyk of julle my dan kan verheerlik. En volgende week met Paasfees kry hulle kruisig om. Want hulle is bang en hulle is mooi heers vriende. Dit is makkelijk om iemand sy vriend te wees en om te prys wanneer hy populair is en wanneer dit goed gaan. Maar wanneer die regering jou wil vervolg, omdat jy deel maak van iemand wat die sociale range ontwrig, en iemand wat oproer veroorzaak in die Romeinse regering, en hulle wil omkruisig, dan hardloop ook allemaal weg. En ons moet pas op dat ons nie ook van die mense is nie. So my boodskap vandag is nie so seer op wat Jesus gedoen het nie, maar op wat die mense nie gedoen het nie. Maar kom ons focus eerder op Jesus, en ons dink, hoe gaan ons hierdie probleem van hierdie op en af en die emoties in ons wereld aanspreek. Dit is makkelijk. Johannes vertel vir ons verhaal van Jesus, anders dan is die ander drie evangelies, vertel hy vir ons geleidelik hoe Jesus ontwikkel en beter word, en meer populair word, maar op die einde eerst by sy doel uitkom. En die einde is in Johannes 21. En daar so sê hy vir Johannes 21:25, daar is nog baie ander dinge wat Jesus gedoen het. Maar as ons dit een vir een beskrywe, denk ek, sou die hele wereld nie genoeg plek hê vir die boeken nie. Kortliks, Jesus het baie wonderwerke gedoen. Soveel dat daar nie genoeg boeken is nie. Om Lazarus uit die dood op te werk, was ook net nog een van baie. Vir die mense was dit die hoogtepunt. Vir Jesus was het nie. Hy het vir hulle gesê, nee, volgende week gaan iets beters kom. Maar hulle het nog nie verstaan nie.
En die mooi van ons geloof is, die kruisiging is nie die hoogtepunt nie. Want Jesus het uit die dood uit opgestaan. Maar dit is ook nie die hoogtepunt nie. Want nadat hy die dood opgestaan het, het hy nog wonderwerke gedoen, en hy het nog by sy disippels aangesluit, en hy het die Emmausgangers sy harte warm gemaak. Jesus het aangehou om goeie dinge te doen, en hy wil amper sy het aangehou om te inspireer. En dit is wat ek en jy moet doen. Ons moet onthou, dat ons leven gaan op en af gaan, daar gaan goeie en slechte tye wees. Maar kom ons wees die mense, wat nie net celebreit wanneer het baie goed gaan, en weghardloop wanneer het sleg gaan. Juist wanneer het sleg gaan, was Jesus daar, nie net om iemand uit die dood uit op te wek, of om blindes te laat sien nie. Ons kan nie dit doen nie. Maar Jesus was ook daar, om met vrouwens te praat, wat hier die gemeenskap uitgedry was. Om mense wat geminag was, te nooi vir ete. En om waar mense honger is, vir hulle kos te gee. Dit kan ek en jy elke dag doen, en daarmee kan ons hierdie op en af wat in ons lewens is, verminder. En daarmee kan ons dalk aansluit by die paie stories en mooie dinge van Jesus, dat daar nie eens genoeg boeke is om te skryf van al die goeie dinge wat Christene doen. So my gebed is dat ons hier uitgaan vandag, omdat ons het 'n koning, maar volgende week gebeur daar iets groters. En al die dinge wat Jesus vir ons gedoen het, kan ons ook verander doen. Kom ons sluit die oë en vra dat die Here ons daarmee help. Lieve Here, baie dankie dat U ons koning is, dat U ons heerser is, ons verlosser is, net soos die mense hier toegejuig het in Jerusalem, maar baie dankie dat U nie daar gestop het nie. Baie dankie dat U op die pad gebly het om die doel te bereik waarvoor U gekom het, om vir ons sondes te sterf, Here. Here, baie dankie dat U uit die dood opgestaan het, en baie dankie dat U nog wonderwerke gedoen het. Here, help ons om altyd ook meer vir ander te probeer doen. Help ons om mense op te tel waar hulle lê, en help vir ons dat ons nie net mooi eers vriende sal wees nie. Ons bid dit in Jesus naam, en ons vra dat U wil sal geskied in ons lewens wanneer dit moeilik gaan of sleg gaan.